Hallo. Welkom in my tempel. Daar sit een plek in die huis waar ek reg voel ek kan my gedagtes oor die hele wêreld uitgaan. Dit is in hierdie kamer. Dit is soort van my kerk. As ek kyk na ou foto's soos die van myself dan dit is amper soos iemand wat ek nie ken nie. Dit is so lank gelede en my doelwitte en die dinge wat ek probeer doen het is so anders as wat ek nou voel. Ek lewe nou meer vir die innerlike lewe en as 'n groot politieke revolusie te probeer teweegbring. Dit is 'n bietjie ek kan nie meer so groot dink nie. Mens raak as jy ouer raak, jy kyk meer binne toe. Kyk, daar was nie 'n gelukkige tyd in my lewe nie. Ek het baie drugs gevat, ek het baie shortcuts probeer vat en ek het nou agtergekom, mens kan soveel meer ervaar sonder dwelmmiddels, deur net te mediteer of te bid, as om hierdie shortcuts te vat, wat jy op een of ander straat ook gaan koop en in 'n agterkamertjie doen. Dit is regtig eintlik belaglik geweest. Ek is baie bly ek het daai ding ontgroei, dit was nie lekker nie. Dit is baie moeilik om iets soos dwelmmiddels te los, sommer net met wilskrag. Jy moet iewers 'n fokus kry, 'n prentjie in jou kop van iemand wat jou wil help, want liefde. En ek dink dis waar my spiritualiteit begin al sterker groei het en dit het op die ouend een van die belangrikste goed in my lewe geword. Ek het die Bybel weer ontdek, maar nie in Afrikaans nie. Hier is 'n moderne Hollandse vertaling. Hulle noem dit, ek het in Amsterdam opgetel, hy is al voors gelees. Hulle noem dit die Chagall Bybel met illustrasies van my. Marc Chagall is een van my gunsteling skilders. En was die water van die lewe, geer my die water van die lewe. Maar betek hier dan blaai ek dier die ou foto's en dan dink ek, is voorbij.